Unpopular opinion, om harder te werk en meer ure in te sit, gaan nie vir jou meer geld inbring nie. Vir jare het ek regtig gedog as ek my ass gaan afwerk vir 'n baas en vir hom vra om meer ure in te sit, gaan ek meer uitkry. En in realiteit was dit regtig nie die geval nie. Al wat dit my gekos het, was my baas wat gedink het hy het meer leverage oor my, want ek is bereid om meer te doen vir obviously minder. En om eerlik met jou te wees, wat het ekstra ure my eintlik gehelp? Want ek het nog steeds minder tyd met my gesin gehad. Ek het nog steeds nie financial freedom gehad nie. Ek meen, daai ekstra 1000 of 2000 even maandeliks het nie die probleem opgelos nie. Al wat dit veroorsaak het, is meer stres en meer beklei in my huis omdat ek nie tyd vir my gesin nie. Eerlik met jou te wees, ek sal nooit weer vir 'n baas kan werk en my gat af werk vir basic, minder as basic even, as ek weet dat ek letterlik 'n automated system het wat vir my werk. Dit is Dinsdag 3:00 die middag. My seentjie slaap tans en ek het nou tyd vir myself. So ek kan nou 'n bietjie rus en ek kan 'n bietjie movie kyk. Hoekom? Want ek het klaar my 2 ure vir die dag ingesit. So die res van die dag is my en my gesin se tyd. Ek het regtig nooit gedink dat ek hierdie joy sal kan experience nie. As jy ook 'n very relaxing middag wil hê op 'n random weeksdag, sit vir my meer info in die comments, dan stuur ek vir jou.